aan jou denk, wanneer ek ons lied sing, dan moet jy huis toe kom, want ek so lief vir jou. Are they just heartless? They will take what they can. Afrikaanse meisies hou daarvan om reg deur die nag en dag is dit te swaai en rond te draai. Hier is sy vriende, sit jy lande met mekaar vir Kolei Bende. Elke poes toe daar sy Illinois.